Goeiemôre graad 1s. Hierdie week leer ons hoe om die hoofletter D te skryf. Daarom het ek gedink aan hierdie oulike gediggie om eers vir julle dit voor te lees. Goed. Diere geluide. Kan jy prrr soos 'n kat wat buite lê? Soos 'n muis wat kaas wil hê? Oink, oink. Soos 'n vark wat van appels droom? Krys. Soos 'n kraai daar bo in die boom? Knars. Soos 'n perd wat wortels kou? Bzz. Soos 'n by wat van blomme hou? Klok, klok, klok. Soos 'n hen wat eiers lê? Tweet. Soos 'n voeltjie wat môre sê? Soos 'n papegaai wat raas. Mee. Soos 'n skaap wat bly op die plaas. Goed, nou wil ek vir julle sê, vandag gaan ons vir hoofletter D doen, nê? Goed, as jy mooi kyk, onthou jy, juffrou het vir jou geleer dat die klein lettertjie D begin by die dammetjie, nê? En jy gaan op en maak die hekkie toe en kom sit langs die dammetjie. Onthou, ons begin altyd by die dam. Nou goed, die hoofletter D lyk vir juffrou amper soos 'n halwe sirkel. As jy mooi kyk, hier begin ons ook bo en ons gaan af op die stippels en ek tel my handjie op en ek maak daai ronde halwe sirkel. Ons gaan nou vir jou wys in die spogkat ry hoe ons dit skryf. Eers voordat ons dit doen, wil ek vir jou sê, jy ken 'n groot letter D of die hoofletter D al baie goed. Want dit word daarmee geskryf. Wil jy nie graag saam met juffrou Gou hierdie sinne lees nie? Dit is 'n rooi ribbok ram. Dit is Robbie Rob en Vinnie vis. Dit is Sanet en haar oupa. Dit is die graad 1 arende. Dit is 'n slim kind. Goed. Kom ons kyk waar kan ons nog 'n hoofletter D gebruik. Ja, die. Die man loop oor die pad. Die kind doen sy werk fliks. Die seun lees sy boek. Die juffrou verlang na die kinders en dit is waar. Goed so, sien jy elke hoofletter D aan die begin van 'n sin. Dan is daar, kom ons kyk, hier's nog een. Bladsy sinne wat jy lekker saam met juffrou kan lees. Daar slaap 'n soet kind. Daar werk 'n pappa baie hard. Daar vlieg 'n arend in die lug. Daar sit 'n oupa op die stoel. Daar speel 'n boetie en sissie. Onthou jy die hoofletter D as ons begin om 'n sin te skryf? So lyk hy. Dit weet julle al baie goed. Goed maat, dan het juffrou vir jou hierdie groot letter D gegee wat jy nou lekker kan versier op jou eie terwyl jy lekker rustig sit en dalk na 'n storie luister. Goed, stuur vir juffrou 'n foto van jou pragtige D, hoe jy hom versier het. Dan maatjies, as ons 'n hoofletter D in die spogkatlyne wil skryf, gaan ons dit so doen. 'N hoofletter word altyd in die pad koppaadjie geskryf. Mens begin daar.
begin boe, ons gaan af, ons tel ons handjie op, hier mag jy, en kyk, wat maak jy vrou, ek sit sy voet plat neer. Jy kan vir jou so papier maak maat, of jy kan sommer net dit oefen. Kyk mooi, as ons weer terug is by die school, gaan ons in ons splinter nieuwe skrifboeke hierdie mooi kan oefen. Goed, maar nou kan jy eers pret hê om dit te oefen. Wat juffrou ook gedoen het, is ek het vir my klei gekry. En toet ek twee slangetjies gerol, kyk bietjie hier, een korte en een lange. En kyk wat gaan ek maak. Daar is my hoofletter T. So kan jy oefen maats, jy kan dit weer in jou klei, ag in jou meel skryf of in jou sand skryf, net soos wat jy wil. Maats geniet dit hoor en maak sommer die hele huis vol de klankies. Lekker werk!